Afrikaners, landgenote, roer jul alies, lig die pote, heel te taal wat goed vir praat is, praat om nou voor het te laat is. Philip de Vos, baie welkom, baie dankie dat ons met jou kan praat. Daar is woorde in die woordeboek wat lekker is om te sê, al jimmer en ook immer om te sê, tot jy halfpad P is, allerhande woorde, lees so lekker op die tong. Papoen en onder onsie, oleander en sarong, paparasie, koekeloer, koekerasie, skoppensboer. En was daar nie een woordeboek, so ek nooit kon sing nie, praat en lach en lief hee, of rympies maak en spring nie. En dus het ek een stem gekry, een mond en woordeboek, en so sal ek tot die einde toe rympies maak en kloek. Philip de Vos, baie dankie. Ons praat natuurlijk vandag oor hierdie ongelooflike mooie boek wat jy en Piet Grobler saam gedoen het. Nou, jy het nou hier gesê, jy het een woordeboek en dit het vir jou stem gegee. Dit het jou laat kloek, dit het jou laat rympies maak, liewe aarde, rympies maak, tongknopers, selfs as ek met jou praat. Nou, jy het een stem gekry, jy is vandag waarschijnlijk Suid-Afrika en dan Afrikaans vooral sy grootste rympiesmaker. Wie het jou geïnspireer? Waar het dit begin? Hoe het jy wat Philip de Vos is begin rympies maak? Dit is een baie lang story. Jare gelede het ek boek oor my kinderjare geskryf, Karel van Cricketstraat. Die is nie gepubliseer nie, maar dit sê ek het nie, daar is geen ouder, dit moet op een sekere ouder, ouderdom gerig wees. Toe skryf ek maar een ander boek, en dit is toe oor die voortrekkers, die agtertrekkers, ook nie gepubliseer nie, neem dit vir Leon en Mersou, en hy vraag vir my, hoekom skryf jy nie versies nie, en ek denk, hoe op aarde, wat weet ek van versies, ek nog nooit my lewe versie geskryf nie, toe gaan ek huis toe en ek skryf my hele eerste versie, wat is die verskil tussen katte en muise, muise het sterkte en katte het luise, ja, muise het sterkte en ook een kat, maar het geen muise te luise, wat kat op sy blad, en muise te luise en een sterk met sy perd, en perde het luise, maar lijn met een muise, en katte het luise en lang gaat de sterkte, en sonk ek wil droomrig door in die verte, en muise en luise en perde soos huise, en dis hoe jy weet wat is katte en muise. Eerste versie, en ek kon nie ophou nie. Waar het vandaan gekom het, weet ek tot vandag. Maar vir dis deur Leon Rousseau dat ek begin het. Fantasties, en dankie toch vir Leon Rousseau, want wat een skat het ons nou. Jy praat baie van die woordeboek in die versie wat ons nou oor, wat ek en jy nou saam gelees het. Ek neem aan, jy gebruik ook woordeboeke, is ek reg? Die hele tyd, ek het altyd gedink, as ek op een verlate eiland moet land, en net een of twee boeke kan saamneem, is dit woordeboeke. Maar, daarom die HAT en die thesaurus van Afrikaans, is my vreselik handig. Ek soek gedurig woorde, ek speel met woorde, ek hou van woorde. Wel, mens kan het sien uit jou versies uit. Hoeveel boeken het jy nou al gepubliseer, Philip? Ach, seker so om en by 32, ek is nie precies seker nie. Maar dan had ek baie ruimvertalings ja. gedoen uit ander tale, maar 32 boeken van my eie. En dan die ander ding is, hierdie wonderlijke boek, ek gaan hom net geweer vir mense wys, die Tokkelossiebossie, wat by Lapa verskyn het, dit is net so'n ongelooflike lekker boek, en natuurlijk weer het jy en Piet Grobler saamgewerk. Nou, ek het die ander dag met Piet Grobler oor jou geskinder, en daar is twee goed wat ek nou vir jou wil sê uit die onderhoud. Die ene is, ek en Piet het een bietjie gesê, die ene ding wat, jy het net al gepraat van een specifieke ouderdom, maar ons het besluit, Philip de Vos het nooit groot geworden, en dis ek om ons lief is vir hom. Stem jy saam, of is ons verkeerd? Wel, ek is 82, en ja, ek het nog nooit groot geworden, nie, ongelukkig nie. Ek loop swak en ek bewe, maar ek het nie groot geword nie. Wel, dit is ook om ons so lief is vir jou, Philip. Die ander ding is, dan net wat ek en Piet oor gepraat het, is ek het een vermoede, en ek het het vir hom gesê, is dat, ten spuite daarvan dat hy deesdae wereldwijd bekend is as kunstenaar, vermoed ek dat die meeste Suid-Afrikaners hom ken, danksy die achterblaaie wat jy en Piet so saam gedoen het, en Insig en De Kat en dies meer. Hoe het julle begin saamwerk en hoe het hierdie vriendskap vir jou oor die jare gewerk? Ja, dit is omtrent 30 jaar gelede gebeur, Judas wou boek oor die ekonomie gehad het. Wat ek van die ekonomie weet is absoluut niks. Maar hulle sê, Piet Grobler sal dit illustreer, hulle is my sy sketse kom wys. Wel, ek het sy sketse gesien en dit was begin. Ek het
net geweet, Piet, en my wêreld is een. Hy het so 'n aanvoeling vir my werk, my humor, en hy weet presies wat my kop aangaan. En hierdie spesifieke boek nou, die Tokkelossie, ek het nou juist die ander dag, het ek 'n bietjie met hom gesels oor hoe hy nou die Tokkelossie gekonseptualiseer het, en goed wat mens natuurlijk nou nie vir Afrikaanse kinders kan wys oor hoe die Tokkelossie lyk in sommige mites nie en dies meer, maar hoe het die Tokkelossie toe nou by jou opgekom, want jy praat oor goed soos die Tokkelossie en die Yeti en die duivel, selfs Noag en sy ark kom hierby. Die Tokkelossie is toch een figuur wat hy is bykie soos Antjie Somers, partij mense is maler om 'n ander ding, hy kom van die duivel af, die duivel, ek sê, kry 'n paar goeie klappe in jou boek. Hoe die Tokkelossie uiteindelik by jou opgekom? Ek dink dit was maar net my mooi woord. Ek hou van woorde, Tokkelossie, klink prachtig. En het rym met bossie. En vir as in die Tokkelossiebossie woord, dan is dit nog steeds een rym woord. Ek het glad nie gedink aan die Tokkelossie self net, maar net een woord geword. En hierdie Tokkelossiebossie het natuurlijk een klossie. Dit is so rechte, ek wil die hipster era is nou so bezig om te vervaag, maar hierdie is een hipster Tokkelossie wat jy hier geskep het. Maar die ding is, toe Piet die eerste skets gemaakt het, ek sê, Piet, maar waar is die klossie? Hy het die skoonvergeet met klossie, en dus doet hem soms net een paar in, en daar is die klossie in die skets. Maar dit is fantastisch, en dit is toch bovendien rooie haare ook, hierdie Tokkelossie van jou het rooie haare. Ja. Maar die ding wat my opval van hierdie boek is natuurlijk in eerste plek, dit is weer eens net heerlijke rym, maar daar is toch ook iets vreselijk actueel aan die boek. Wil jy nie vir ons op bladsy 47 die rympie lees oor die selfoon nie? Want dit is dit vertel vir my so baie oor ons samelewing, en een selfoon is gewis nie net een belfoon of een vertelfoon nie. Lees asseblief vir ons daai ene, want dit sê vir my so baie oor wie ons in Suid-Afrika is en wie die Afrikaner geword het. Een selfoon is gewis nie net een belfoon en vertelfoon nie. Toch maak dit elke liewe vent per uur of vier of vijf bekend. Kom, draai die ding as jou kant toe, dan neem jy gauw een selfie, of jy dik soos Humpty Dumpty is, of so fijn is soos een elfie, en sit het op jou Facebook blad, dat allemaal nou kan weet, hoe jou tone en jou wonde lyk, en wat jy een dag deesda eet. Sit al jou hondefoto's op, te veel om selfs te noem, en so kry jy dalk 7 likes in 'n hele dag van roem. Maar dan is daar ook natuurlik die ou mense wat nie weet om selfone te werk nie. Ek lees gou net die laaste volgende ene. Sarah het 'n selfoon, maar niemand wil haar bel nie. Geen WhatsApp en geen SMS en niks om te vertel nie. Sarah sit en wag. Maar daar is glad geen piep piep in die middel van die nag. Sarah sit en wag. Met niemand om te bel nie, geen video's of prentjies en met niks om te vertel. Nou, Philip, ek wil aan die een kant, dis juist wat hierdie boek vir my so ontsettend interessant maak, want kyk, aan die een kant, dis vrek snaaks. Ek en my geliefde, ons het nou die een aan sit sy en lees, en ek sit met jou boek in die, en dan sit ek die hele tyd in giggel, en sê sy, maar ek wil ook hoor, en lees ek vir haar, so het ons het eindelijk meer uit jou boek het gelees, wat sy het haar boek uitgelees. Maar dan, die ander ding wat vir my opval, is dan natuurlijk ook juist, hierdie is een baie aktuele boek, en ek wil aan die een kant is daar story oor die ou mense, dit is nou snaaks, maar dit is ook toch, eindelijk is daar is een diep empathie wat jy het, daar is een diep hartseer aan die een kant, daar is ook ander kwesties wat jy aanspreek in die boek, goed is bijvoorbeeld vleis eet, en al, maar dit is sonder om ooit prekerig te raak, hoe skep jy jou boek soos hierdie, hoe conceptualiseer jy jou boek soos hierdie? Wel, ek wil nooit preek nie. Dis een ding, nooit ooit preek nie. Dankie. en byvoorbeeld, wel, ek is een vegetariër, ek is ek al 27 jaar vegetariër, en ek probeer nie mense oorweet om vleis te eet, maar hier is een versie. Wees jy my troetelvarkie, dat ek vir jou kan troetel, dan kan jy met jou snuffel snoet in die modderpoel kom vroetel. Daar kom een dag, veel anders as die res, en jy sal nooit kan wegkom van die slagter met sy mes. En niemand hier op aarde gaan jou 'n oomblik mis, want op die eind is jy maar slegs 'n middagete dus. Ja, ek wil, daai versie is vir my net so, ja, ek wil, dit is net ongelooflik hoe jy... Ja, maar ek probeer nie preek nie. Ma,
Maar is net, maar een het ek wel gepreek, en dit is, bere jou snikkies vir visies en blikkies, vir skaap wat geme het, vir hen wat gele het, jou happie kos om 11:15 was vir die diere lewe self. Daar het ek gepreek. Ja, ja, dit is nogal 'n kort preek. Maar daar is 'n ander ene, waar ek 'n bietjie moes kikkel van die lag, maar dan ook met 'n mate van empathie selfs. Ek weet nie of jy eiers eet nie, maar selfs, jy dink selfs aan die hoender wat die eier moet uitdruk. Jy weet, ek was nog altyd baie jammer vir hoenders. Vir al die druk, en as hulle konstipasie het, wat gebeur? Dis hilarious, dit is absoluut. Dis, maar dan, die ander ding wat jy natuurlijk ook, dit is juist wat my so, daar is nou daar een preekie, maar goed, dan is daar natuurlijk ook al die ander intertekste wat vir my so prachtig en so wonderlik is. Wil jy nie vir ons die baie mooi een oor die toering van Babel voorlees nie? Dit is op bladsy 74, ek wil net seker maak, Philip, maar kom ons blaai gaan na bladsy 74 toe. Ja, die ene oor die neef Abel, asseblief lees vir ons daai ene. By die toringbou van Babel raak neef Abel kon onkapabel, babbelwoorde aanswaai draai, klink vir hom na bromlawaai. Nimmer was hy weltertale, sy kop en brein boel vervale, uno, due, tre, maak hom verlep en pe, en daarna un, de, trois, dat hom net kreun en kla, en weet nie wat of wie met 1 and 2 and 3, toeslaat Kain vir Abel dood, en help hom uit sy taal en nood. Dit is aan die een kant so stout, en aan die ander kant so snaaks. Hierdie is een wonderlike, die volgende ene, wat ons nou nie van jou gaan vraag te lees, nie gaan oor Noah en sy ark, en hoe die arme varkie weer eens amper spek geword het, maar dit gaan ek vir die mense self lees, om die boek te koop en te gaan lees. Philip, ek wil juist rondom intertekste, ek wil daar soveel, jy spot met soveel goed, maar op so'n mooie manier, dat die mens nie anders te kan, as om al hierdie goed by mekaar te kry. Maar dan trek jy nou die storing van Babel, met arme ou Kain en Abel, wat natuurlijk rym, maar dit is, daar is een versie wat ek nou gaan vir jou vraag om te lees, maar waar jy bijvoorbeeld, en ek dink ons kan sommer daarmee afsluit, want dit is nou een heerlijke gesprek, maar hoe jy bijvoorbeeld Mabelel by mekaar trek met ons vreselike goeie vriend Raka, want dit is net vir my fantasties. Waar kom jy, hoe besluit jy waaroor jy wil dig? Dis die eerste vraag wat ek wil vraag voordat ons die versie hoor. En dan die ander ding wat my opval is, jy moet baie werk in wees. Hoe lang het hierdie boek vir jou gevat om by mekaar te sit? Want dit kan nie oor na gebeur het nie. Ek dink baie van die versies is baie jare gelede geskryf, maar ek het nie weer gedink aan 'n nuwe boek publiseer nie. Toe sê Piet vir my, ons moet iets nuuts weer hê. En ek het toe 'n klomp ou versies uitgekrap, nuwes bygeskryf. En die vreemde ding wat ek noem dit ook op Facebook, elke keer as ek na die gym toe gaan en op die fiets trap fiets sit, kom daar 'n versie. Elke liewe keer. Waar dit vandaan kom, weet ek tot vandag nie. Dan sit ek met my selfoon en ek lees gauw die woorde in geval ek dit vergeet tot ek by die huis kom. Elke liewe keer by die gym is daar 'n versie. En baie van die gym versies soos ek in hierdie boek. Ek hoop nie jou ooit op 'n gym nie, Philip. Asseblief, gaan elke dag gym toe. Wel, ek het 'n knieoperasie gehad. Nou gaan ek my bietjie wankelrig gym toe, maar ek gaan nog. Wonderlik. Jy het nou, hierdie boek het nou basies in die coronatijd uitgekom. Nou, hierdie is genadiglik nie 'n corona boek nie. Maar op bladsy 91 is daar toch enie keer wat my laat dink het aan ons gekke tyd met die maskers en die sneesies. Wil jy nie vir ons die laaste versie op bladsy 91 lees nie, asseblief? Druk jou neusie in 'n sneesie, as jy voel dat jy gaan nies, anders dryf die lig vol druppels en is almal vir jou vies. Is dit nie die beste corona-advies wat enige iemand kan kry? En toch gaat nie oor corona nie. Dis absoluut so, want daar is nie een masker in sig in hierdie boek nie. Philip, verskriklik dankie dat ons by jou kon kom indoer vandag. Maar ek wil baie graag vraag dat ons afsluit, dat jy vir ons ter afsluiting vir ons daar wonderlike, dis een van die langer verse in die boek, dis op bladsy 82, dat jy vir ons die versie lees van Mabelel en Raka, en hoe hulle mekaar uiteindelik na al die jare raak geloop het.
Of dalk nie. So as jy dit dalk vir ons kan af kan lees ter afsluiting asseblief Philip. Raka en Mabelel. 'N Vroumens het hom eers gewaar waar Raka na sy spieelbeeld staar, dromend by 'n waterpoel, sy lyf was vir homself bedoel. Hy was gewis 'n groot narsis en wens hy kon homself kus. Sug Mabelel, ek moet hom hê. En in die lang gras met hom lê. 'N Krokodil het daar gewaar, waar sy na Raka staan en staar, en gaan daar krokodil aand bewe oor Mabelel se agtersteuwe. Hy hoor hoe sing sy tra-la-la, sikelele Afrika, maar Raka, daardie dom Adonis, dink dat haar sang maar doodgewoon is, en wens dat Mabelel sou wyk, terwyl hy na sy spieelbeeld kyk. Maar toe die vrou vir hom wou druk, dink die krok, hier kom geluk. Daai vroumens gaan my honger stil en gaan my pens vir 3 dae vul. Maar hy was skeel, ja, heel beslis, al dis het hy sy doel gemis. En daar sien Mabelel vir Raka in die bruin reptielse kake en snik toe al haar drome kwyn, toe die krok en die man in die poel verdwyn. Toe voel sy vir 'n halfuur sleg en stap weer klingelingend weg.